Vader sy, dis Vadersdag vandag. Ons het mekaar hier in die gemeente nou al gegroet, maar vir jou wat saam met ons online inskakel, goeiemôre. En as jy paas of oupa, gelukkige Vadersdag. Ek wil net vinnig ietsie sê en dan gaan Fani kom. So hy het 'n baie wonderlike woord wat hy vanoggend gaan deel en ek weet jy gaan geweldig gestig wees elkeen van ons. En hier in die gemeente moes die paas elkeen ietsie saamgebring het wat binne 'n pennesakkie pas. So ja, ek weet jy gaan gestig wees vandag en ek sien baie uit na die woord. Maar ek wil vandag ietsie sê oor Vadersdag. Ek het 'n storie gelees 'n hele tyd terug al en eintlik is dit vir my so wonderlike storie want almal het nie 'n pa nie. En mens kan op 'n dag soos vandag so maklik eintlik voel, sjoe, jy mis iets of jy het iets verloor of jy dalk vroeg in jou lewe jou pa verloor of dalk heeltemal sonder 'n pa groot geword. Maar ek wil graag met jou 'n storie vinnig deel. Dis 'n ou storie, 'n baie ou verhaal en dit gaan oor 'n man wat baie wys was. En hy het mense na hom toe gekom en hy het sy wysheid met hulle gedeel. Maar sy seun wou nooit luister wat hy sê nie. En hy was al naderhand so moedeloos met hierdie seun want hy wou niks doen nie, hy wou nie werk nie. Hy was baie lui en hy het altyd moeilikheid gesoek en probleme veroorsaak. En die pa het oud begin word. En hy het besef, daar's min daaroor vir hom om te belê in sy seun se lewe. En wat hy toe gedink het is, hy gaan met die seun 'n pad maak dat die seun self die pad vind. En hy roep hom toe eendag en hy sê toe vir hom, hier's vir jou 'n padkaart en 4 seisoene se klere en kos en geld. En gaan hy met hierdie padkaart, dan gaan soek jy die skat op hierdie kaart. En die seun is baie, baie opgewonde, want hy gaan nou 'n skat soek. En hy is daar weg. Hy is so bly, hy is nou uiteindelik van sy pa se gekerm ontsla. En hy is daar weg. En dit was baie lank, het uit baie, baie lank gereis. En op die pad het hy rowers teëgekom en hy moes leer om homself te beskerm. En hy het honger gely party daar, want hy het nie geweet hoe om te jag nie. En later van tyd het hy geleer om te jag en hy het by mense aangekom en die mense het vir hom kos gegee. So hy moes leer om mense verhoudings te doen, te ontwikkel op die pad. En eindelik, toe kom hy by die plek waar die skat is. En hy is toe by 'n geweldige afgrond. En hy is met 'n groot gesukkel, is hy daar af. En hy begin, daar's 'n boom en hy begin en hy grou en hy grou. En hy het vir 3 dae gegrou en hy kry nie 'n skat nie. En hy is later so kwaad vir sy pa, want hoekom het hy hom deur al hierdie goed laat gaan? En nou is daar nie 'n skat nie. En hy besluit later, ag, hy gaan nou maar moed opgee en hy gaan nou maar terug aan huis toe. Maar toe hy gegaan het, het hy nou nog geld gehad en hy was baie haastig. So toe hy terugkom, toe dink hy, hy gaan teruggaan op sy pad, vanwaar af hy kom en hy gaan weer by al die mense aandoen, maar die keer was hy toe nou nie so haastig nie en hy het nie geld gehad om te betaal vir losies nie. So wat hy toe gedoen het is, hy het by die mense gebly en vir die kos en so het hy bietjie by hulle gebly en hy het hulle uitgehelp en 'n werkie gedoen, so dit vat hom toe 'n hele jaar om terug te gaan huis toe. En hy het baie skills geleer op pad huis toe en toe hy by die huis kom, toe is hy nie meer so selfvoldaan soos wat hy was toe hy weg is nie. En hy gaan na sy pa toe en sy pa sê vir hom, so my seun, het jy die skat gekry? En hy sê, pa, ek vra so groot om verskoning en ek vra dat jy my sal vergewe, maar ek kon nie die skat kry nie. Ek dink iemand was voor my daar. En die pa het hom so om sy skouer gevat en hy het vir hom gesê, my seun, vertel my van jou pad. En hy het vir sy pa alles vertel wat gebeur het. En sy pa sê vir hom, geluk my seun, jy het die skat gekry. Die skat was die lesse wat jy moes leer op die pad. Daar was nie 'n skat onder die boom nie. Die skat was binne in jouself en jy moes dit ontdek. So ek wil vandag sê, al het ons nie 'n pa dalk in ons lewe nie, dan weet ek, die Here sit mense, die Here gee vir ons 'n padkaart en die Here sit mense op ons pad om ons skills te leer. As jou eie pa dit dalk nie vir jou kan doen nie, is daar dalk 'n onderwyser, of daar is dalk 'n vriend, 'n familievriend, of 'n vriend van jou se pa. Maar ek weet, die Here sit op elkeen van ons se lewens, sit hy paas.
om vir ons spesifieke skills te leer en om die skat wat in ons binneste is, wat die Here daar gesit het toe hy ons geskep het, om die skat te laat uitkom. So as jy nie 'n pa het vandag nie, dan vra ek die Here om manne op jou pad te sit, vaders op jou pad te sit, om jou te rig en om die skat uit te bring. En as jy miskien 'n pa is en jy weet nie hoe om dit vir jou seun te leer nie, dan vra ek ook die Here om mans en vaders op jou pad te sit, om die skat uit jou eie hart uit te haal, sodat jy die skat in jou seun se hart kan uithaal, deur die Here se genade. En ek vra die Here vandag, op Vadersdag, om elke vader te seën, en selfs die seuns wat nog paas word, dat Heilige Gees in 'n ander frekwensie in jou gees inspreek, sodat daai skat wat hier binne is kan loskom. Sodat dit wat die Here geskep het, toe hy jou gemaak het, die plan wat hy vir jou gehad het in om jou op hierdie aarde neer te sit, dat hy jou in daai destinasieplan kan sit deur die inspraak van Heilige Gees, sodat jy op die pad moet kom, die mense kan bereik en dit kan doen wat die Here wil hê jy moet doen. So, vir julle hier in die gemeente, vir jou aanlyn, geseënde Vadersdag. Mag dit 'n wonderlike dag wees. Dankie Fanny, nou kan jy kom die woord bedien. Ja, dankie Bokkie. Ja, so voorreg om 'n pa te wees. Dank die Here, ek het nog my kroos almal by my. En dat hulle vanmôre ook saam met my hier is. Dit is vir my so groot voorreg om vandag te kan opstaan en daar is iemand wat vir jou sê pa. Dit was vir my so lekker geweest, so groot voorreg. En weet jy wat, ek het nog nie my pa gebel vanmôre nie en ek is so dankbaar vir die Here, vir 'n pa wat die Here my gegee het. Net so voor ek gebore was, toe die Here behaag om my pa van my weg te neem. Maar dit het die Here behaag om my ander pa te gee. Om my groot te maak. En vir daai pa is ek ewig dankbaar. Dankie Dad. Groot waardering in my hart. Ek voel ook vanmôre spesiaal. Want julle wat nou nie weet, aanlyn nie, ek speel, as ons nou sing, dan speel ek hierso so 'n drommetjie wat hier langs ons staan. Jy sit op hom en dan speel jy. Jy noem dit jy nou ontgaan dit my. Wat noem mense hierdie drom? Dit is dis 'n houtkassie waarop jy sit, maar jy maak musiek op dit. Ek speel die drom en toe wil ek uit die goedheid van my hart wil ek toe op die bank gaan sit sodat die mense almal op die skerm kan kyk. So ek wil net sê ek voel vanmôre spesiaal want my vrou sê toe vir my want ek wil nou daar gaan sit dat ek nou nie op die drommetjie sit dat ek die mense se view nou weet belemmer nie. Toe sê sy vir my Fanny, sit op jou drom. So paas is nie net paas nie, hulle is gehoorsame mans. En toe het Fanny op sy drom gaan sit. So ek wil met julle vanmôre gesels. Psalm hoofstuk 18 vers 35 sê Dawid: Hy leer my hande om oorlog te voer, sodat my arms 'n koperboog span. As jy Psalm 18 gaan lees en jy begin lees, dan sal jy agterkom dat die Here het vir Dawid op 'n baie spesiale pad gevat. Die Here het hom op 'n pad gevat van oorwinning onder andere, want hier het hy gevlug van Saul en die Here het hom bewaar daarvan en het hom oorwinning gegee. En toe op 'n stadium toe skryf hy hierdie geweldige lang Psalm met 51 vers in Psalm 18 vers 35 sê hy, hy leer my hande om oorlog te voer sodat my arms 'n koperboog kan span. Weet jy wat sê Dawid? Dawid sê, ek is wie God my gemaak het om te wees. Marina het nou gesê dat die pa het die seun weggestuur sodat daar baie goed kon inkom in sy lewe, sodat hy lewenslesse kon leer wat vir hom baie kosbaar gaan wees vir sy toekoms, wat hom gaan gereed gaan maak vir die toekoms. Daar 'n profetes het eendag vir my gesê, toe ons net in die bediening gekom het, toe sê sy, I want many streams to flow into your life. Ek wil hê baie mense moet belê in jou lewe. Nie net een persoon of twee persone, ek wil hê baie mense moet belê in jou lewe. En weet jy hoe kosbaar is dit?
As ek vir jou sê die hoeveelheid mense wat al belê het in my lewe, hoeveel mense ingespreek het in my lewe, hoeveel mense ons ontmoet het. Piet, ek dink as jy moet terugkyk in jou lewe, hoeveel mense het jy al mee te doen gehad in jou lewe? Hoeveel mense het jou skiel geleer? Hoeveel mense het jou skiel skerp gemaak in die lewe? So en ons is bly jy's vanmôre saam met ons hier. Daarvan nimmer weer af, nee, as nou Daarvan nimmer weer af. Ons is so bly jy's saam met ons hier. Vanmôre luister hier ook iemand Clara, sy's van Isakos. Vriendin van ons, ons is baie lief vir haar en haar mense daarso wat ook luister en wat 'n voorreg is dit om jou vanmôre saam met ons te hê. En ek is jy 'n pa? Nee. Nee, pa nie. Dit maak nie saak nie. Miskien gaan jy eendag 'n pa wees. Wil jy 'n pa wees? Absoluut. Ons almal het daardie begeerte. Ons wil graag iemand hê. Eendag toe kom ons ou voorman by my. Toe sê hy vir my, my seun is dood. En hy huil voor my, want dit was sy enigste seun. Hy sê, nou het ek niemand wat my naam vorentoe kan vat nie. Ons wil iemand hê wat ons kan sê, dis my seun daai. Ek praat altyd so goed van my seun, nie omdat hy is waar hy vandag is nie, maar ek praat altyd goed van my seun, ek praat goed van my kinders, voor ander mense, ek spog altyd oor hulle, want dit is so geskenk wat die Here vir 'n mens gegee het. En ek is so trots op, en hier sit 'n jong pa en 'n ma, en nog nie pa nie, nog nie ma nie, maar to be. Hulle is nog net 'n broeipaar. Hulle is nog 'n broeipaar, soos Marina sê. Ons wacht wanneer hy eers uitbroei. So, ek het vanmorgen, het ek hier so, het ek een penne sakkie, en kan julle lees wat hier op staan? Wat staan hier so? I go bananas for the weekend. Dis nou wat op 'n skool potloodsakkie staan. Dit het niks te doen met 5 dae van die skoolaktiwiteit nie. Dit het absoluut te doen met die naweek wat volg. Go bananas for the weekend. Maar in elk geval binne hierdie potloodsakkie het ek nou hier gesit en uitpak hier so is potloode van verskillende shapes en sizes. Hier so is lekker lang potloode en hier is kort potloode en hier is baie kort potloode. Hierdie potlood sê vir my is 'n populêre potlood. Hy skryf lekker, sy kleur is mooi of iets. Ek weet nie wat nie, maar dit moet absoluut fantasties wees. En dan het ek hier uitvere van verskillende shapes en sizes oud en opgebruik. Pa, wat het jy vir my? Oom Koos, wat het oom gebring vir my? Wat het julle saamgebring? Steek 'n bietjie wat jy uit jou potloodsakkie uit. Wat het jy saamgebring? Tannie, oom Koos het 'n uitvere gebring. Oom, is daar enige koneksie, is daar enige les wat oom geleer het uit die uitveer uit? Soon, hoekom het jy prit gebring? Het is om harte in mekaar te plak. Is om... Scheiding kan kom, dis in liefde. Plak aan mekaar vas? Ja, hierdie is van die Here af en hy plak ons aan mekaar in dat ons in volheid kan lewe vir Jesus Christus. Hy plak ons aan mekaar vas. Mooi boodskap. Oom Koos moet dink. Andrei, het jy 'n idee waaroor dit gaan? Het jy 'n boodskap vir ons? Hy het in die huis rondgelê, maar passer is kompas in Engels. En 'n kompas daai rigting aan. Daar's 'n kompas. 'n Passer in Afrikaans. En dan is daar 'n sker, nê? Nee? 'n Sker is ook nodig. Beteken moet goed afgeknip word en weggevat word. In shape gebring word, in vorm gebring word. Ons moet gesnoei word. Ons moet gesnoei word om Johan 'n skerpmaker. Ja. Het oom enige rede hoekom? Nee, dit maak stomp potlode skerp dat jy meer kan skryf. Oom Koos, hoekom het oom 'n uitveer gebring? Het oom al 'n gedagte? Wat doen 'n uitveer? Merk al jou. Jy verkeer dit dan kan jy uitveer. Weer aan nie begin. Dit wat die potlood gedoen het, kan hy uithaal, so dat die potlood dit kan oordoen. Hy kan korrigeer, hy kan regmaak. Pa, wat het pa gebring? Ek het meetinstrumente gebring, 'n liniaal en 'n gradeboog. Liniaal en 'n gradeboog. Die liniaal spreek van my van die skietlood. Die skietlood, reg. Skietlood wat in die Bybel van gepraat word. En die meetinstrument wat die stad Jerusalem se mure gemeet het en die gradeboog
Ja, graag dat hy van my frequentie aan. Mm. Want ons loop elkeen in een specifieke frequentie. Soos 'n graad waarin ons beweeg. Een graad waarin ons beweeg. Mm. En die grade waarin ons beweeg moet korreleer met Godse grade, sodat ons een totale symfonie kan word. Dat ons in oneness kan word. So daar is een plan. Daar is een plan. En ons moet in die plan inkom. Het nog iemand, Ronnie, wat jy gebring vir ons vanmorgen? Ek het 'n mes gebring met baie tools in, om jou skills toe te pas. Dis typiese seun student. In sy potloodsakkie is 'n mes, 'n multipurpose. 'N multipurpose mes, ek kan potlood met hom skerp maak, ek kan my skoolbank met hom vasskroef, ek kan my skills goed oefen, en ek kan myself beskerm teen boelies as ek moet. Hierdie man het gedink, hy het 'n multipurpose toe, want hy kan sy potlood skerp maak, hy kan die bank reg maak, hy kan homself beskerm, hy kan alles doen. Ja, Piet? Ja, ek het die deel waar ek kom met die hart van my hart. Piet het 'n goeie vriend in sy lewe nodig. En soon is daai goeie vriend, hulle plak aan mekaar vas. Het jy iets gebring vandag? Wie is hier so pa, nie? Nee. Sal jy vandag vergewe? Volgende keer gaan jy dit twee keer doen. Hopelik volgende keer. Ons kyk na die potlode en wat maak die potlode? Die potlode is daar om 'n definitiewe merk te maak. Of het nou in 'n skoolboek is en of het nou 'n checkboek is en of het nou op 'n canvas is. Die potlood word gebruik om 'n definitiewe merk te maak. Dan kom die liniaal in. En die liniaal is asof liniaal 'n ding benadruk. En afrond, nee, soos klaar is met die vraag, as ons vraag 1 skryf, ek doen nou by die skool, ek help daar so, en as jy vraag 1 skryf, dan trek jy 'n lyn. En as jy klaar is met die toets of eksamen, dan skryf jy weer 'n lyn. Met ander woorde, jy handel af, jy maak klaar, of jy benadruk 'n ding as jy hom onderstreep. Of jy kan dit ook doortrek. En dan kom jy uit vee, en koos, dan vee ons alles uit wat verkeerd is, dan gee ons vir die potlood 'n tweede kans. Om reg te maak wat hy verbrou het. Nou kom ons by die skerpmaker. Wat maak die skerpmaker? Die skerpmaker los 'n ander merk. Het julle agtergekom die liniaal help die potlood om sy merk te maak. Die uitveer help die potlood om reg te maak wat hy verbrou het. Maar die skerpmaker is skerp op 'n ander manier as wat die potlood skerp is. Soos wat dinge dit wil hê, is hier nie 'n skerp potlood nie. Maar daarvoor het ons 'n skerpmaker nodig. Kom jy aan? Ons het 'n skerpmaker nodig wat veronderstel is om 'n potlood skerp te maak. Weet wat het ek agtergekom in die lewe? Daar is sommige mense wat bly breek. Dat altyd gebed nodig. Ons het 2 weke terug gesê, toe ek gevra het, wie van julle het gebed nodig by die Pinksterdiens? Toe het 'n hele paar gesê, ons het almal altyd gebed nodig. Maar ek het agtergekom, daar's mense, nie omdat hulle swak is nie, maar ek het agtergekom, daar's mense wat regtig, as die een krisis verby is, dan kom die volgende krisis, en dit is so, nie omdat ander mense nie krisis het nie, maar dit is so asof sommige mense altyd val in hulle krisis. Dit is so asof die potlood se punt altyd breek, daar is altyd 'n skerpmaker nodig om skerp te maak. Die potlood maak die merk, die liniaal help die potlood om die merk te maak, die uitveter help om die merk wat die potlood gemaak het, reg te maak of om 'n tweede kans te gee, maar die skerpmaker kom en hy het 'n totale ander funksie. Sy merk lê nie in wat die potlood alreeds gemaak het nie, sy merk lê op die potlood homself. Hierdie week is ek besig om 'n ding te maak waarop ek my Bybel kan sit wat so staan. Jy weet, julle verstaan wat ek bedoel, dit is so 'n hout ding wat ek maak. So dat my Bybel so kan staan, 'n mens lees net makliker, wat ek op my lessenaar en so kan neersit, so ek wil hy met so staan, en ek is besig om die ding te maak, en dis waar hierdie gedagte vanaf gekom het, en terwyl ek besig is om dit te maak, toe gaan my gedagtes oor my eie lewe terug, en ek vra vir myself, hoekom sê ek altyd, jy was nie die skerpste potlood in die pakkie nie, so
My verhaal is, ek was nie die slimste op school nie. Ek het altyd net gemaak. Nou een dag, toe vat ek my matriekpunte, toe wys ek het vir my kinders. Ek dag, ek wys vir hulle comedy movie. Dus ek is trots, ek is deur, my kinders, en pa wil hy ons, moet so goed doen, kyk hoe hy pa se punte. Ek was hierdie skerpste potlood in die pakkie, en ek is dus met hierdie gedagte, en ek wil weet, hoekom is ek nie die skerpste potlood in die pakkie nie? Wat het fout gegaan in daar? Wat het skeef geloop? En weet jy wat, so klankhelder, soos die twee skrifte waarmee God Heilige Gees my geroep het in Timoteus, kom daai stem so duidelik, maar jy is 'n skerpmaker. Wie is jy in die potloodsak? God het 'n plan vir elkeen van ons. Jy is dalk die potlood wat 'n merk moet maak. Jy is dalk die potlood Piet wat die checks moet teken. Ek verstaan as jy met Jesus baie checks nie, ek gebruik 'n voorbeeld. Jy is die besigheidsman. Jy maak 'n merk in die besigheidswêreld. Jy is dalk 'n skilder. Jy maak 'n merk op 'n canvas. Fantasties. Jy's dalk hulle nie haal, jy's dalk nie die ou wat die merk maak nie, maar jy's die ou wat die merk help maak. Piet, as dit nie was vir die man wat saam met jou werk nie, sou jy nie jou merk kon maak in die lewe nie. Jy sou nie die sukses kon behaal as dit nie was vir die mense wat onder jou gestaan en onder jou gewerk het nie, jy's die potlood. Jy maak die merk in die lewe. Maar daar is sommiges van ons wat nie bedoel is om 'n merk te maak in die lewe op so 'n manier nie. Daar is sommiges van ons wat nie 'n merk kon maak in hulle skoolboeke nie. Wat nie hulle merk kon maak in die besigheidswêreld of in boerdery of in wat ook. Ons het 'n ander doel, ons het 'n ander rol, ons het 'n ander funksie in die lewe en toe ek hierdie ding hoor in my gees, toe weet ek en het korrespondeer dadelik met die roeping wat God my gegee het. Want die Here het vir my gesê, hou aan met lering, vermaning en voorlesing. Voorlesing, vermaning, lering. Leer die mense, lees hulle, gee vir hulle die woord, maak 'n impak op die potlood, maak 'n merk op die mens. Want die mens moet 'n merk gaan maak in die wêreld. Ek kan nie vandag met jou kompeteer nie, Peer. Ronnie, ek kan nie. Ek kan nie vandag met oom Johan kompeteer nie. Ek kan nie met sy wysheid en met sy insig en sy kennis kompeteer nie. Ek kan nie. Ek kan nie, want my merk sit op 'n ander plek. God wil hê ek is in my voorbeeld wat ek nou gee. God wil hê ek moet die mens shape, die mens vorm. En hoeveel keer het ek al in my lewe agtergekom in my kort lewe van 45 jaar? Hoeveel mense is daar wat aanhoudend skerp gemaak moet word? Maar weet jy hoekom wil hulle skerp gemaak word? Want hulle wil skerp wees, want ons almal wil 'n merk maak in die lewe. En hoe onregverdig is die lewe nie soms dat die lewe vir ons sê ons moet ons merk maak op hierdie en hierdie manier nie? Jy moet jou merk maak met jou regterhand. Vroeger jare hoor ek was dit so gewees, as jy met jou regterhand geskryf het nie, het jy jou linkerhand agter jou in jou rug vasgemaak dat jy met jou regterhand moet skryf, want ons word geleer om so 'n merk te maak. Ons vergeet dat God mense anders maak. Ons vergeet daar is mense wat op 'n ander manier merk moet maak. Wat is die merk wat jy moet maak in die lewe? Wil God hê jy moet die chequeboek teken of die skoolboek invul of die canvas doen, of wil God hê jy moet die dienskneg wees? Of wil God hê jy moet ander mense slyp, regmaak, skerp maak sodat hulle in die lewe 'n merk kan maak? Paulus sê, as ek kyk na my eie lewe, as ek kyk na die lewe van die apostels en die profete, dan lyk dit vir my, God het ons die laaste plek gegee in sy koninkryk. Die laagste, die laaste. Ons is die mees onbelangrikste mense in die wêreld. As hulle iemand wil stenig, dan soek hulle apostel en 'n profeet. As hulle iemand wil in die put gooi, dan soek hulle apostel of 'n profeet. As hulle iemand wil veroordeel, dan soek hulle apostel en 'n profeet. Hy sê, kan dit nie met ons beter gaan nie? Die Here sê, nee,
Ek het jou nie geroep om 'n potlood te wees, ek het jou geroep om mense te shape. Mense te vorm. Wie is jy? Wat is jou funksie? Wat is jou rol? Wat is jou doel? Weet wat kom ek agter? Hierdie potlood sakkie. Hierso sit 'n A, want dit is my dogter se naam, Amelia. Dit behoort aan haar. Nommer 1 wat ek vanmôre vir jou wil sê is: ek en jy is deel van hierdie potlood sakkie, maar ons het 'n eienaar. Ons behoort aan iemand. Ons behoort aan Jesus Christus. Die naam op hierdie potlood sakkie sê wie sin dit is. En die naam op die potlood sakkie van die ekklesia is Jesus Christus en ons behoort aan die Here. En ek en jy kan nie maak wat ons wil binne die ekklesia, binne die liggaam van Christus nie. Omdat ek sy kind is, kan ek nie net maak wat ek wil nie. Maar ek moet myself onderdanig stel aan die wil van die Here. Hierdie potloode is binne in hierdie potloodsak en die skerpmaker en uitvoer. Alles is daar binne en die dag wanneer die persoon aan wie die potloode behoort besluit, ek soek iemand om te gebruik, dan haal hy dit uit. En hierdie potlood het geen wil en seggenskap van sy eie nie. Hy het kwaliteite. Hy het gawes, hy het talente. En die Here wanneer die Here hom hier gekies het, dan sê ek wil 'n groen merk maak in die lewe. Ek wil 'n groen impak maak in die lewe. So ek kies hom want hy het die kwaliteit, hy het die gawe en talent wat ek hom gegee het. Dawid sê die Here het my geleer. Hy het my hande geleer om oorlog te voer. Hy het my hande geleer om 'n boog te span. God het my die vermoë gegee om 'n ding te kan doen. Dit is die gawe, dit is die kwaliteit, dit is die bediening, dit is die roeping van hierdie potlood. En wanneer dit God goed dink, haal hy ons uit. En hy gebruik ons tot sy eer. Maar weet wat kom ek agter voordat hierdie hand my nie vat nie, dis my tweede punt. Die oomblik wanneer hierdie hand my vat, dan kom my kwaliteite eers tot verwerkliking. Want hierdie een wat my uithaal uit die potloodsakkie, is die een wat waarde toevoeg tot my lewe. Dis nie ek wat waarde toevoeg tot my lewe nie, dit is God wat my die posisie gegee het. Weet, ek gebruik jou as voorbeeld, ek het nou begin, so ek moet nou klaar maak. Jy is wat jy is, omdat God jou daar gekies het, omdat God jou daar gesit het. Jou sukses, paas se sukses, om Johan se sukses, ek praat met die paas vanmôre en die vrouens, die maas, jou sukses is wat God jou gegee het. Dis die vermoë wat God jou gegee het, kom nie van jouself af nie. Maar jou waarde kom uit wanneer ek myself in die hand van God bevind. Ek sien so mooi Dawid, nê. Dawid stap die môre, stap hy by sy ouer huis uit om skape te gaan oppas. En op 'n stadium toe kom roep hulle hom toe sê hulle vir hom jy moet huis toe kom ontydig. In elke tree wat hy besig is om terug te stap is God besig om sy plan te verwesenlik oor hierdie man se gawe en talent en dit waarvoor God hom geroep het. Want jy sien God het hom nie geroep as 'n skaapwagter nie alhoewel hy hom daar self bevind het op daardie stadium. Is dit nie sy roeping nie, dis nie sy gawe nie, dis nie sy talent nie. Hy is 'n koning, maar hy is nog hier as herder. En hy stap daar weg en hy kom daar by sy ouer huis en toe Samuel hom sien, sê 1 Samuel. Toe Samuel hom sien, toe sê die Here vir hom, daar is die een, salf hom, hy is die koning. En die Here vat hom en daardie man kry ewe skielik waarde in sy lewe. Dawid was nommer 8. Toe hy kom by toe Samuel kom, toe die Here vir hom gesê het gaan salf vir koning, toe Samuel kom by Dawid se pa, toe sê waar is jou kinders? God het gesê ek moet 'n koning salf. Toe sê hy hier is my kinders, al die belangrik is van nommer 1 tot nommer 7. Toe sê hy God het gesê is nie een van die 7 nie. Toe sê hy hoe is dit moontlik? Ek meen kyk hierdie seun vir my, wat sy naam? Eliab. Kyk, ek meen hy skop en skouer staan op almal. Hy is tog oënskynlik die leier. Toe sê die Here vir hom, moenie kyk wat uiterlik aangaan nie. Daar's iemand nog daar buite wat ek gekies het. Gaan roep hom. En hier kom die kleinste, rooierig van kleur. Hy kwalifiseer nie as 'n koning nie. Hy's die kleinste. Die jongste. Hy's nommer 8. En
die Here vat van nummer 8 en hij zet hem, maak hem nummer 1. Hoekom? Want dis die kwaliteite. Ewe skielik kry David waarde in sy lewe toe hy in die hand van God beland. Moses word gebore onder sy eie mense. Hy word weggestoot in een mandjie wat met pik besmeer is. Hy beland in die farao se huis. Farao maak hom groot. Hy maak die toekomstige leier van Israel, maak hy groot, hy het net nie geweet nie. As hy geweet het wie Moses is, het hy hom persoonlik gaan verdrink in die Nyl. En op 'n dag toe stap Moses daar weg. Wat gaan doen Moses toe? Hy het klaar geleer hoe om 'n leier te wees. Toe vlug hy woestyn toe, toe kom hy daar op en sê skoonpa, wat gaan doen hy daar so? Word ook 'n skaapwagter. Moses weet nou hoe om te lei. Hy weet nou hoe om te leer, hy weet hoe om te regeer, hy weet hoe om baas te wees, maar hy weet nie hoe om herder te wees, hy weet hoe om liefde te wys nie, hy weet nie wat omgee is nie, hy verstaan dit, hy het nie die begrip daarvan om 'n dienaar van die Here te wees, hy het geen begrip nie. Die Here vat hom daar so weg, hy kom daar so, en op 'n stadium, toe sien hy 'n bos wat besig is om te brand, maar hy brand nie uit nie. Toe sê hy, wat van die ding is die, wat brand maar hy brand nie uit nie, laat ek gaan kyk, hy kom daar so, en die Here praat met hom, en die Here sê vir hom, ek het jou gekies om die volk te gaan haal. Hoe kies jy my? En weet wat sê die Here vir hom? Dit sluit nou aan met Psalm 18:35. Weet wat sê die Here vir hom? Want hy sê, Here, ek kan mos nie voor Farao gaan staan nie. Die Here sê vir hom nedder. Hy sê, ek gaan met jou. Klaar. Ek kies jou en ek is met jou. Die oomblik toe God hom kies, toe voeg hy waarde toe tot sy lewe. Toe God hom kies, toe voeg hy waarde toe tot sy lewe. Dis wat God met jou as pa kan doen en wil doen. Ons moet in sy hand wees. Die derde gedagte is, hierdie potlode en hierdie uitveer en hierdie liniaal, al hierdie goeders wat vanmôre hier is, moet bereidwillig wees en beskikbaar wees. Een mens kan toch net iets gebruik en God kan toch net iemand gebruik wat beskikbaar is. En toe hierdie gedagte by my opkom, dink ek aan Hanna. Jy weet wie is Hanna? Moses se vrou. Samuel. Se ma, die een wat David gaan salf het as koning, Samuel, se ma. Wie wat sy gaan lê voor die Here, sy pleit voor God. Samuel 1. Sy sê, Here, gee my 'n kind. Sy het haar man gevra vir 'n kind. Sy het almal gevra. Sy vra, Here, gee my 'n kind. En sy gaan lê voor die Here en die priester Eli kyk na haar en hy sê vir haar, hierdie vrou het laat nag gekuier, sy is dronk. En nou kom sy hier nie teenwoordigheid van die Here, sy sê ek is nie dronk nie, maar ek het 'n pleit in my hart voor God, ek soek 'n kind. En sy sê, Here, hier is ek, hier is my baarmoeder, gebruik my. Op daardie stadium gaan lees die geskiedenis in die Bybel, op daardie stadium, toe die vlam van die Here het net halfmas gebrand. God was besig om te vertrek uit Israel uit. God was teleurgesteld en moedeloos teenoor sy volk. En op daardie stadium tannie, toe gaan na Hanna en sy sê, Here, hier is ek. Gee my 'n kind. Maar hoor wat sê sy. Dis hoekom ek sê beskikbaar en bereidwillig. En ek sal hierdie kind vir my vir u gee tot u diens. Ek sal haar op sy hoof nie skeer nie. Here, gebruik my en gebruik my kind. Ek gee dit. En daardie dag beantwoord die Here 'n bereidwillige hart se gebed. Is dit nie die gebed wat ons moet bid nie? Wat sê Jakobus? Jakobus sê, hy sê ons ontvang nie omdat ons nie reg bid nie. Ons ontvang nie omdat ons altyd bid en sê, Here, gee, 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 Here, beskerm, Here, bewaar my, Here, laat hierdie transaksie, Here, laat hierdie, Here, laat hierdie, Here, my geld, Here, my kinders, Here, ek soek alles.
Maar ek kom nooit op een punt wat ek sê, Here, hier is ek. Gebruik my tot uitbreiding van die koninkryk, tot u diens. Here, hier is ek. Ek is bereidwillig. Gebruik my. Hier is ek. En die Here vat daar die bereidwilligheid en hy vorm dit in 'n Samuel. Weet jy hoe kostbaar was Samuel? Wie wat se man van God was Samuel? Toe ek hierdie goed lees, toe sê ek, Here, ek skiet so kort as u kind. Stap Samuel daai dag, kom stap hy daar in die stad in. En die oudstes kom hom bewend tegemoet. Hulle wil weet, wat kom maak jy, Samuel? Toe sê hy, moet nie bekommerd wees nie, ek kom in vrede. God het gesê, ek moet 'n koning kom salf. Daar was 'n absolute, heilige respek en 'n ontzag vir die man van God. Want sy lewe was absoluut toegewyd aan die Here. Want het gevloei van sy moeder af. Sy moeder was absoluut hierdie bereidwillige, beskikbare instrument in die hand van die Here en hier kom Samuel gevorm in die baarmoeder van sy moeder en kom stap hier so absoluut bereidwillig en beskikbaar vir die Here en die Here gebruik hom magtiglik om konings te salf, om 'n regter te wees, maar ook om 'n profeet te wees. As die volk wil weet waantoe, wat sê God, is Samuel daar. As hulle iemand nodig het om hulle te rig, is Samuel daar, 'n absolute man van God. Ek daag jou uit vanmôre. Pa, kom ek en jy wees 'n man van God. Kom ons laat toe. Laat God in hierdie wêreld, in hierdie potloodsak van die wêreld, dat hy sy hand insteek en laat hy 'n beskikbare potlood sal vat. En my naam is op daardie potlood. En sê, Here, ek is u eiendom. Maak met my soos wat u wil. Doen slegs u wil, Heer. U wil met my. U die pottebakker, ek die klei. Here, vorm my. As jy vanmôre, as jou punte nou al hoeveel keer gebreek het, die Here kom en die Here versorg die gemeente. 1 Petrus 2 vers 9. Ons is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n eiendom verkry deur Jesus Christus. Ons behoort aan die Here. Weet jy hoe het hy ons as eiendom verkry? Hy het ons uit die duisternis uitgeroep. Dis wat eklesia beteken. Hy het ons geeklesia uit die duisternis uitgeroep en sy eiendom gemaak. En nou dat ek sy eiendom is, kind van die Here, nou sê ek, Here, maak met my soos wat u wil. Maar jy moet bereid wees. Jy moet beskikbaar wees. Ons is beskikbaar vir hierdie wêreld 24/7. Ons stel ons lywe, ons oë, ons ore tot beskikking van hierdie wêreld. Want daar is soveel wat ons aandag aftrek. Hoe beskikbaar is ek en jy vir die Here? As pa. As ma. As net man en 'n vrou. Dis my eerste hart. My tweede hart is, wat is jou plek binne God se potloodsak? As God jou al in die hel gemaak het. Met ander woorde, jy is die dienskneg van die een wat die merk maak. Styg uit daarin. Wees die regheidste pot, ag, regheidste liniaal wat daar kan wees. Wees regheid. Wees opreg, wees eerlik. En as jou baas die waarheid kort, omdat hy die een is wat die merk maak en jy moet help dat hy die regheid merk maak, dan help jy sodat die besigheid suksesvol sal wees. En as jy die uitveer is, wat altyd ander mense moet terughelp op die regte pad, altyd moet korrigeer, altyd moet sê, wat het jy gemaak, maar jy voel onbelangrik, dis God se plan vir jou lewe, doen dit. As jy die skerpmaker is, moenie jou plig versuim nie. As jy ander
moet berispen oor wat hulle verkeerd doen. En hier voel het vir my so kom een paase rol geweldig belangrijk in. Om jou kind te corrigeren, om jou kind skerp te maak vir die lewe. Want daar is een dag wanneer jy jou kind moet uitskop. En die dag wanneer jy hom gaan uitskop onder jou dak uit, dan moet hy weet, soos Marina gesê, die pad wat sy pa hom nou opstuur, is my kind gaan doen ondervinding op. Maar jou kind het skills nodig in die lewe. Jy het hom nie al die skills geleer nie, maar dit wat God wil hê jy moet hom leer, moes jy hom geleer het, en moet jy hom leer. Een dag toe praat Marina met my, toe sê my man, ons moet ons kinders moet praat oor hierheen, oor hierheen, oor hierheen. Toe sê ek my vrou, ons het dit laag gedoen. Sy Leon, ek het dit laag gedoen. Ons leer nog baie ons kinders, Amelia, ek het dit laag gedoen. Ek leer nog steeds. As opa en oma leer julle nog steeds en vermaan julle steeds julle kinders, ek weet dit. Maar die belegging wat gemaakt word, moet ons maak regheid en duidelik. Ons moet die potlode skerp maak. Ek wil afsluit met hierdie gedagte. Wanneer jy na 'n canvas kyk, 'n skildery, daar teen die muur het Amelia een geskilder toe sy nog jong was. Kom ons sê 'n potlood skildery. As jy na dit kyk, en jy kyk na die skildery en jy sê, wow! Wie kry die eer van die skildery? Dink mooi. Kom, jy gaan nie verkeerd wees jy antwoord nie, antwoord my net as het die skilder. Kunstenaar. Sê weer? Die kunstenaar. Wie het nog iets gesê? Ek sal sê die skilderij self. Want jy kyk net na die skilderij. So wie kry die eer? Die skilder. Wat denk jy? Wie gaan die eer kry? Die skilder. Is nie die potlood nie. Ronnie, het jy al, ek praat hom met jou. Jy het al skilder gekyk, skilder ek het, toe sê, yes, daar is een Stedtler potlood. Om Koos het oom na skilder ek het gesê, ek wens, ek kan die potlood sien. Maar die skerpmaker sien wat die potlood skerp gemaakt. Of sê ons, die ou wat hier geskilder het, ken sy story. Malachi 1 vers 6. Die Here sê, as ek 'n vader is, waar is my eer? Ek en jy, Efesiërs 2 vers 10, ons is die maaksel van die Here. Die Here het ons gemaak. En dit wat ek en jy doen, dit wat ons bereik in die lewe, gebruik die Here ons om iets te vermag in hierdie lewe, sodat God die eer kan kry. Dit is hoe ons moet lewe. Dit is my uitdaging vir jou vanmôre. Ek daag jou uit. As pa, as ma, as vrou, as man, as seun, as dogter. Ek en jy is in God se potloodsak. Ons behoort aan die Here. Vind jou plek. Maak jou merk. En as jy jou merk gemaak het, dan sê die Here, ek soek die eer van jou lewe. Van jou lewe soek ek die eer. En ek soek die lewe, die eer van dit wat jy bereik het in jou lewe. Draai terug en kyk wat jy bereik in jou lewe. Dankie Here. Kyk na die dinge wat jy besig is om te bereik in jou lewe. Dankie Here. Here, waarvoor wil jy my nog gebruik? Doen dit tot die eer. Kom ons bid saam. Here, hier is ons. Gebruik ons tot u eer.
Dankie dat ons vanmorgen in die potloodsakkie kan wees. Dankie dat die naam geskryf is op hierdie potloodsakkie, op hierdie ekklesia. Hierdie is my kerk. Hierdie is my kerk. Jesus, Here, ons is u eiendom. En Here, hier is ons vanmorgen, gebruik ons. En Here, as ons wil in die plek is, Here, dat ons sal sê, soos Paulus, en soos wat u gesê het vir die disippels, sit jou leven op die altaar. Here, help ons om ons levens op die altaar te sit. Help ons om ons vlees te kruisig, is my gebed in Jesus naam. Here, elkeen wat stomp is vanmorgen, elkeen wat sy plek soek in die leven, Here, bid ek vanmorgen vir goddelike guns en vir goddelike inspraak, is my gebed in Jesus naam. Amen. Seën, vrede vir julle vir die week wat voorlê. Geniet julle Vadersdag en mag dit vir julle 'n wonderlike geleentheid wees. En as jou vrou jou stief behandel soos my vrou het, ag, wees my vrou lief. Blessings.